So ja, ek stem saam met jou ook en aan die ander kant nee, want ons twee aspekte. As die company vir jou al die leiding gee, al die tools gee en die moeite doen om coaching in te kry om jou op daai vlak te kry waar hulle jou op nodig het en jou dan fire, dan beteken dit jy rook nie die pyp nie. Maar dan kry jy die mense wat glad nie oor daai tipe goed worry nie. Hulle sal nie hulle mense wil bevorder of leiding gee of betaal vir training nie en dan replace hulle jou net met iemand wat klaar reeds die kennis het. Ek hou nie regtig baie daarvan nie, want jy kan eerder bou met die mense wat jy het, hulle sterker maak en laat daai mense saam met die company groei, maar jy kry ook die mense wat net nie daarin belangstel om dit te wil doen nie. Dan gaan jy nie met daai mense sukkel nie, want jy het besigheid om te bestuur. Aan die een kant gaan hulle hire en fire. As jy nie kan bybly by wat hulle visie is vir hulle besigheid nie, gaan hulle jou replace met iemand wat doen. Besigheid wat groei en expand het mense nodig wat saam met hulle kan groei en expand. En as jy nie gaan bybly nie, gaan hulle jou replace. Maar dan is daar ook die ander kant, die employee se kant wat regtig hulle kant bring en probeer, maar die company gee nie vir hulle die regte tools om hulle self te kan verbeter tot op daai vlak wat hulle nodig het nie. So daar's eintlik meer daartoe as net wat jy hierso sê in jou comment.